Hallo Paradigm Kids, ek hoop dit gaan sommer baie goed met julle. Dit is vir my so lekker om vandag weer met julle te kan gesels. Welcome to the Paradigm Kids video class. In vandag se lesie gaan ek vir julle leer hoe om julle eie patroon aktiwiteit te maak en te doen. Vir hierdie oefening kan mama of papa jou asseblief help om die patrone uit te werk en om hulle te volg. Jy gaan die volgende items benodig om hierdie les te maak. Karton om die patrone op te teken. Kyk, hier is die patrone wat juffrou self gemaak het. Juffrou het sommer 3 patrone gemaak. As ook oorstokkies waarmee jy die patrone gaan uitpak en gekleurde merkers om jou oorstokkies mee in te kleur. As jy jonger as 3 jaar oud is, kan 'n volwasse jou help hiermee. Nou dat jy alles reg het, kan ons begin. Onthou nou om jou patroonkaartjies ook reg te hê. Juffrou gaan eers 3 voorbeelde met julle doen en dan kan julle patrone tuis volg. Kom ons kyk na my eerste patroon. Soos julle kan sien, het ons 3 oorstokkies nodig. Die eerste stokkie moet groen en pers wees. So, kom ons vat 'n oorstokkie en kleur dit groen en pers in. Hierdie oorstokkie is groen en pers. Sê saam met juffrou soos ons inkleur. Pers en groen. Die tweede stokkie moet pers en pers wees. Kom ons kleur al 2 kante pers in. Soos jy kan sien, is al 2 die kante van die oorstokkie pers. Vir ons laaste stokkie het ons rooi en pers nodig. Kom ons kleur die oorstokkie rooi en pers in. Sodra al 3 die stokkies ingekleur het, moet ons hulle presies by die patroon pas. So kom ons volg gou die patroon. Soos julle kan sien, is dit rooi en pers, so die rooi en pers stokkie moet hier neergesit word. Die rooi bo en die pers onder. Ons tweede stokkie is pers en pers. Soos met die stokkie met die pers en pers die al 2 kante in die middel neer sit. Ons laaste stokkie is pers en groen, waar die pers in die middel moet wees en die groen aan die buitekant. En ons eerste patroon is gevolg. Kom ons kyk na ons tweede patroon. Soos jy kan sien, is hier net 2 oorstokkies. Hierdie een oorstokkie is oranje en groen, en die ander een is ook oranje en groen. Kom ons kleur beide die stokkies in. Ons vat eers die eerste oorstokkie en ons kleur hom oranje en groen in. As ook ons tweede stokkie wat ook oranje en groen is.
Nou moet ons weer hierdie patroon volg. Kan jy rooi watter kleur is bo? Baie mooi, oranje. So kom ons sit die oorstokkie met oranje bo en groen onder. So volg ons die patroon. En dan is die groen aan die linkerkant en die oranje aan die regterkant. En hier het ons die tweede patroon gevolg. Ons heel laaste patroon is 'n driehoek. Kom ons kyk gou mooi na hierdie patroon. Soos julle kan sien, het ons eerste oorstokkie rooi en pers. Ons tweede oorstokkie is groen en groen. En ons laaste oorstokkie is oranje en pers. Hoeveel stokkies moet ons dan nou vat, maats? Baie mooi! Ons het 3 oorstokkies nodig. Kom ons tel hulle gou uit. 1 2 3 Kan julle maats onthou watter oorstokkie ons eers moet inkleur? Baie mooi. Dit is die rooi en die pers. So, ons kleur die oorstokkie pers in. En rooi. En dan plaas ons hom op die driehoek met rooi bo. Ons tweede oorstokkie het 2 kante wat albei groen is. En dan plaas ons dit op die driehoek neer. Groen, groen. Kan julle onthou wat ons laaste stokkie se kleure was? Dit was oranje en pers. Baie mooi. Kleur oranje in. As ook pers. Kan julle onthou waar die pers moet wees? Baie mooi. Die pers moet onder toe wys. Dan plaas ons hom op die vorm neer. Dankie dat julle so mooi saam met my gewerk het. Asseblief onthou om altyd tuis verder te oefen om hierdie patroonvaardighede verder te bevorder. Hierdie aktiwiteit fokus ook op die kognitiewe ontwikkeling sowel as kleurerkenning. As hierdie patrone te maklik was vir julle, vra vir mamma of pappa om dit meer ingewikkeld te maak. Baie dankie dat julle so mooi saam met my geleer het, Paradigm Kids. Onthou om vir almal te vertel van wat julle geleer het. Soet wees en sien julle volgende keer weer.